Goeienaand, dames en here. Ek wil gou vir meneer van der Wit vra, ek het hom nou nie gesien, waar is meneer van der Wit? Ons gaan meneer van der Wit vra om net vir ons op 'n regte manier te begin met 'n gebed en open asseblief. Goeienaand almal. Kom ons sluit die oë. Here, in hierdie aand wil ons U loof en prys. U is die God wat in beheer is. Here, U weet alles. Baie dankie, Here, vir mense wat in hierdie afgelope tyd, oud leerlinge en borgers wat hulle hande en hulle harte en hulle sakke oopgemaak het vir hierdie skool. Ons dankie, Here, vir elkeen wat agter die skerms gewerk het, wat hard gewerk het en beplan het, baie vergaderings gehou het. Ons dankie, Here, vir mense wat die regte gesindheid het teenoor hulle skool. Ons bid, Here, dat alles wat vanaand hier geskied, sal wees tot eer en verheerliking van U naam. Dankie, Here, vir 'n skool waar ons nog vir U in beheer het. Baie dankie, Here, vir alles. Dit bid ons in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, meneer van der Wit. Ek sê ek net vir u sê toe ek net toe alles weer uitgepak het, toe kan ek nie dink, is dit die waarheid? Is dit se lelie? So hierdie kinders word vanaand groot bederf. Maar ek wil net vir almal van u baie welkom sê hier by Hoërskool Cilliers. Oudste Afrikaanse skool in Port Elizabeth. Oké, maar dan, behalwe vir vanaand hier is, baie, baie dankie sê vir u borgers, dit wat ons vanaand hier sien. As ek maar King Klaas en dan die twee broers, Theo en Mami. Ek wil nie eintlik mense nog uitsonder nie, maar oom Brian wat al jare hier saam met ons is, Akka, Paul en Paul. En dan moet ek help aan wie los ek nog net. Ek wil iemand uitlos nie, maar baie, baie dankie vir die borgers se lewe waardeur hierdie opreg. En die rede hoekom ons nou 'n bietjie vroeër begin het, die manne van King Klaas het ook gesê hulle funksies op vanaand en hulle kan nie lank bly nie en hulle wil 'n rukkie vertoef. So dit waarom ons nou begin en dan gaan ons weer vanaand lekker almal saam geniet. Maar ek wil weer eens vir almal baie, baie dankie sê. En dan natuurlik vir die ouers wat hulle kinders so mooi ondersteun, se lewe waardeer het. Ons sien dit elke keer raak by die sport, by ouerhande. Ons sê vir die baie dankie daarvoor. En dan natuurlik ons personeel, die wat hier is, 2/3 van ons personeel merk nou matriekvraestelle, anders sou hulle ook nie gewees het. En ek wil net vir die res van die personeel dan dankie sê, veral vir meneer Kennedy, mevrou Rensburg. Dankie dat julle vanaand hier by ons is. En dan vanaand hy twee daar agter, en meneer Prins ook, wat later aanval, die juffrou Banks. Ek wil net vir julle sê, elke keer wanneer ons sport doen, en ons kuier bietjie na die tyd by 'n funksie, dan sy een van die laaste die juffrou ons by daar weg. So dit is waar ons vanaand so hier by mekaar kom en dit wat ons het van al ons personeel. Maar ek gaan nou nie daaroor praat, ek los dit vir Kiepie. So ek gaan nou vir Kiepie aan die woord stel. Ek miskien nog gemis, ek wil net vir die kinders ook baie welkom sê. Dit is nou vanaand julle storie. En ons het nog gedink hulle gaan vanaand met al hierdie goede huis toe gaan, ongelukkig nie. Daar gaan eers vroeë wees en jy moet hierdie goede verdien, man. OK. En dan wil ek vir julle vra, die kinders, kom ons staan gou op. Al die kinders staan. En dan klap ons lekker hande en sê ons dankie vir die borgers. OK, Kiepie, is jou beurt. Baie welkom aan meneer en mevrou Coetzee. Ek is nie ou wat in die mic wil praat nie, maar ek moet nou vanaand so ongelukkig. Dit is een van daai dinge. Marius, dankie Marius vir welkom aan eintlik. Sê Okay. Ou staan hier so, toe ek laas hier gestaan het, was in my matriekjaar toe ek sportbekers gekry het. So dit is lekker om hier te staan weer vir 'n slag en na julle te kan kyk. Maar eerstens, welkom aan Pierre uit die pad van die Kaap af, wat ek jou hier moet kom kry, uit die Kaap, uit in die Kaap, in PE. En dan ook aan Derek, Lammy en Theo. En dankie vir julle boodskap, mense. Sonder julle kan ons nie al hierdie goed hierso maak en tentoonstelling oorhandig in die skool nie. En is 'n groot voorreg vir ons om julle as ons borgers te kry en trots om verby die rugbyveld te ry en te sien King Cars groot, Lammy voetballer, Theo Action Sport Piet ry en so. Het is vir ons 'n eer om julle naam op vir julle te kan tentoonstel. Dan wil ek net vir die ouers sê, ook dankie dat julle gekom het. Het is goed wat die kinders sien, die ouers is ook hier en stel belang. Dit is belangrik, want dit is julle wat die opvoeding vir die kinders gee. Die onderwysers wat hier, soos Maria gesê het, dankie daarvoor, meneer Newton. Dankie vir die geleentheid dat ons hier kan wees. Dan wil ek net vir Andre, die ou wat hier voor staan, die groot man hier so voor, hy was ons slot gewees op die stadion. Dankie vir die streaming en al die foto's. En mense, julle kan gaan kyk op YouTube en al die social media groepe van Andre hierdie ding post en julle kan gaan kyk hoeveel viewers kyk hierdie streaming van vanaand. So julle moet mooi smile. Ek gaan 'n paar mense kyk of julle gesmile het en of julle hartseer is vanaand. So, dan wil ek ook net vir Kingfisher Naomi, ook wat vir ons bietjie ligtheid gee. Dankie daarvoor ook. Kingfisher is ook betrokke, gee ook vir ons ligtheid. En dankie ou, noem dit nie altyd nie, maar dankie daarvoor. Dan net vir die komitee, Naomi, sy was die slimmetjie op skool gewees, so dis kom ons aangetrek in die komitee. En dan Brian, ek weet nie, ek kan nie vir Brian sê hy is 'n daar kom hier man nie, maar hy is 'n ou DF man. Maar dankie vir wat jy ook vir ons doen, Brian, en jou insette natuurlik. En dan nou Bouts hier voor, dankie Bouts vir jou insette, eerste span rugby gespeel, goeie atleet, glo dit, goeie atleet. So, ek weet nie wat verkeerd gegaan het nie, maar goeie atleet. En dan Andre Lombard, OP gespeel, SA skoolhaker. En hy het net vir Lammy vertel toe hulle teen Westing gespeel het, teen Dr. Viljoen was net 13-3 teen hulle gedruk. Hy alleen, man alleen, nie eens hele span nie. En dan natuurlik Marius onderwyser wat ons baie ondersteun en bystaan en die aande bel, en ons kan hom bel en op sy knoppie druk. En dan William wat die skoolveld vir ons al die dubbeltjies met sy hand. Waar is William? William, hoe lank het dit vir jou gevat om my dubbeltjies uit te haal? 4 jaar. 4 jaar. En hy het elke dubbeltjie met die hand uitgehaal. En dit is dankie daarvoor, William. En dan Meis sit lekker in Margate. Hy stuur groete, ja, in Margate uit. Hy sê hy mis ons. En dan ook Boela, ek dink Boela is iewers in die buitewêreld, ek weet nie waar nie. Hongarye, dankie Boela. Sê jy na die streaming gaan kyk, eers Stofberg by skoolhoof ook verskoning gemaak. En dan Ronel het ook haar funksie aan die skool prysuitdeling. Mense, ja, dis 'n moeilike tye wat die borge hand in die sak steek en ons help en ek wil julle vra as julle enige uitrusting wil gaan koop, skoene, klere, sportgoed, dink aan Lammy voetballer, dink aan Theo Action Sport. En as julle 'n karretjie aanskaf, sê ook vir julle vir die vriende en familie, King Cars sit om die draai, King Cars is in Kaapberg en maak nou oop in William Moffat. En julle kan my ook maar bel, ek sal vir julle ook 'n kar kry in King Cars. So, ag, so dit is ook maklik om te reël. En natuurlik, ons kan weer eintlik ons ook gee, ek gaan nou nie naam sê nie, maar ons missie en visie van die komitee is om die skool weer op te bring. En vir die skool weer te gee en as die ouer sit van die laerskool en hulle dink, nou watter skool toe moet ek my kind stuur, moet sy lewe kan opkom. So, ons moet sy lewe weer daar kry. En ek sê nie julle is nie daar nie, maar mense, ons moet trots wees om die wapen te dra, ons moet trots wees om ons leer te wees. Dit is ons missie en visie van die komitee. Ons het net gou vir julle gou net te sê, ons het in Julie maand, of Junie maand, het ek met die gedagte gekom dat ons 'n reunie moet hou vir die oudste skooliere. En ons het by Olympic Club het ons so seker so 30 mense bymekaar gekom en van daar af het ons besluit ons gaan 'n komitee stig en so 10 ouens het hulle hande opgesteek en dis die name wat ek nou genoem het. En van omtrent Augustus maand af sien julle die goed wat ons die komitee en saam met die mense wat gehelp het. Is die goed op die tafels vir mense. Dis in sê 3-4 maande het ons al die goed gekry. Daar was 'n skoolpaal wat ons geplant het of vir die skoolbord is die hele tyd, hy is uitgehaal. Dankie Mommy vir die reël daarvan. Hy is uitgehaal, die paal gaan nou weer geplant word. Ons het nou weer 'n ou gekry, die paal vir ons geplant. So die paal kom ook terug. Net in kort gou-gou, en ek gaan nie meer baie lank wees nie. Wat ons gekry het, is die eerste span truie is geborg deur Action Sport en Footballer. Die onder 16 truie ook Footballer en Action Sport. Die broekies onder 16 en die eerste span ook Action Sport en Footballer. Die twee netbalballe wat julle hierso sien ook, en ook die rugbyballe, ACP waterbottels, die leerwapens vir die eerste span. Is al geborg. Mense, eerste span kouse, ons het bietjie arm getrek, teenkanting gekry, maar ons het die eerste span kouse gaan nou net groen wees. Ons verander dit ook 'n bietjie, dat die hele eerste span uitstaan van die ander spanne. Nie dat hulle, dit is die span van wie almal wil speel en wat die ouetjies wat hier sit, moet daar, hulle moet opgaan om vir daai span te speel. En dan die skoolbord by JJ King Cars, brilliant, uitstekend. Hy ding staan so uit. Hy is daar verby rekening, mis die skoolpaal, die kussings hier voor. Mense, dit is ook 'n baie goeie advertensie en ook lekker as jy al kom. Wees trots. Kyk wat het ons gekry. Iets het julle reg gedoen om te kry. En dan ook die eerste span sakke, waar wat op die tafel is, King Cars borg. Dankie daarvoor. Die cricketsakke, daar is die sakkies agter. Ag nee, sakkies. Cricketsakke, rugsakke is daar agter. Cricketklere mense, daar is ons hemde met die cricket, met die eerste span wapen op, met cricketbroeke vir die hele eerste span. En daar is ook pette vir julle gegee, die King Cars, dankie daarvoor. En dan natuurlik die mense wat die bakstene gekoop het in die JJ, as jy eendag ingaan en ander jy gaan sit op die streaming vir ons sit. As omtrent so 60, oor die 60 bakstene gekoop, ons verkoop het teen R300, jou naam kom daar. Jy kan sê jy was die beste ou in die skool gewees, kom dit daar op die baksteen, wat die jaar dit ook al was. So, is 'n eer, as jy voel jy het iets beteken vir die skool en almal het, sit jou naam maar op, is R300, sê ek is die beste ou in die skool, is ook oké, want was jy die beste ou in die skool. Mense, dan skryfbehoeftes. Nou Omi het vir ons skryfbehoeftes gereël deur Moody's van Queenstown, as ek reg is nou nie. Dit was so R5000 se skryfbehoeftes wat sy kom afgee by die skool. Dankie daarvoor ook. Soos ek sê, die rugby pette, King Cars, daar lê dit op die tafel, mense wat kan net gaan kyk. Ook die cricketpette, dankie King Cars daarvoor. Mense, ja, dan hou die WhatsApp groepe en ook die Facebook dop. Daar kom nog 'n paar goed. Ons het gedink om 'n van familiedag te hou waar daar sport gaan wees van hulle net miskien in die oggend, potjie kos, big screen, kan miskien net hou en dan lekker rugby op is. En ons kom kuier almal as 'n familie daarso. Dit kan lekker wees, geld insamel vir weer vir 'n ander doel. En dan ook die advertensieborde om die veld. Ons wil advertensieborde om die veld sit wat jy naam in 'n raam kom. Teen 'n X bedrag per jaar en daai advertensiebord is jou bord. Jy kan dit opsit daar van die skoolbord, jy kan dit om die skool sit. Dit is ook 'n goeie advertensie vir min geld. Mense kan jy blootstelling kry die hele jaar. En dan, mense, wil ek net vir julle sê, dankie dat julle hier is weer eens. Dis 'n groot aand vir die kinders, dis 'n groot aand vir die skool, dis 'n groot aand vir ons. Die oploop na vanaand was nogal baie keer intens. Ons het in meetings ingegaan. Ons moes Teams meetings hou wat baie ouens nie weet hoe om 'n Teams meeting in te gaan nie. Toe het ek 'n video call geskep en toe sê die eens my eers kan jy 'n video call skep en toe is dit later na 'n groep 'n call wat ek sê is okay nie, maar dis wat die corporate wêreld nou maar leer en so. En dan wil ek net vir julle sê, ons kan dit wat hier is niks doen sonder julle hulp nie. Sonder die ouers, sonder die oud skoolure, sonder die onderwysers wat baie belangrik is. Ons moet die onderwysers aan boord kry, want as hulle ook aan boord is, kan hulle ook vir ons idees gee. En natuurlik die borgers. So kom ons as 'n skool, as almal wat hier is, steek jou hand op en sê luister, ek is hier om te help en dat ons volgende jaar of die jaar op, as daar 'n nuwe komitee is, dat hulle miskien dieselfde kan doen wat ons nou hier gedoen het. En dan wil ek net sê laastens, as jy voel jy wil op die komitee dien, steek jou hand op. Ek kan die name deurgee vir miskien nog Naomi of myself. Die voorsitterpos is ook oop. So ek sal aanbly as miskien 'n lid. So as julle enigiemand voel hulle wil die voorsitter word, welkom en sterkte. En dan wil ek net gesê geseënde Kersfees vir julle almal. As julle met verlof gaan, kom veilig terug en vra net die liewe Vader dat hy julle sal seën met 'n goeie rustyd. En gaan rus, mense, dit is belangrik om te rus. Jy werk hard hierdie jaar, gaan rus, skoolkinders, gaan rus, kom terug volgende jaar en kom op met trots vir alles wat jy hier gekry het. En niemand het op die groep gesit. Die skool word lyk nou so mooi, so die tellings moet ook nou mooi wees. So sterkte vir julle, geniet die aand en dankie dat ons hier kan wees. Okay, ek wil net so sê, Kiepie, wat nou al 'n stap by af. Ek het al gewonder, Kiepie, is seker nie ou se doopnaam. Toe het ek nou gehoor sy naam is Anthony. Nou, die cricketman en rugbyman en hulle ook maar. Toe het ek nou gewonder, maar waar kom Kiepie vandaan? Toe sê hulle vir my, toe hy in graad 8 en graad 6 gewees het in hulle tyd, toe speel hy eerste span cricket. Nou, hier by ons ook so iemand, en toevallig is hy om Kiepie ook 'n loskakel, en ons loskakel is ook in graad 8. En nou, ek dink dit was in Linkside gewees. Toe open hy batting, ek praat nou maar van hom aan, want ek steek nie nou maar nie, dan kan meneer King Haas op die stoel, ek mag van meneer kyk, ja. Toe het hy maar net lang gestaan, ek weet nie eens hoe lank, maar wat my punt toe wil kom, die rede hoekom dit Kiepie is. Hulle sê vir my, 'n cricketbal, 'n rugbybal, as hy vir ons uit die pijl op en tel op 'n pikking soos 'n hoender op, en dis waar die naam Kiepie vandaan kom. So Kiepie, nou weet ons almal hoekom is hy Kiepie. En dan ook toe hy in graad 10, graad 8 gewees het, toe speel hy dus van rugby in die jaar daarna in graad 11, graad 9, sy kaptein. En hy sê by die OP reserve vir Kruikenbeek, en hy is matriekjaar gespeel hy Kruikenbeek en hy maak hy die kaptein. En daarna het ek nou so 'n bietjie gaan navors Kiepie, klap rugby, toe sê die ouens vir my, hulle gedink die ouetjie is te klein. Nou het ek wel dink aan buiten Poolse, het gaan nie oor jou size nie, maar het gaan wat jy binne in jou is en nie tussen die ore. Hè? Dan kan jy 'n groot sportman of sportvrou wees. So, dankie Kiepie. Jy het nog genoem wat jy miskien sal wil afstaan, ek dink dit gaan gebeur nie. Ek wil nou sommer net noem, ek het al van meneer Kennedy ook gesê, julle weet dit, ek het nog sê meneer, ek wil ook nie met die sport oor wees nie. Toe sê hy vir my, jy sal die sport oor wees. En so sê ek vir Kiepie, jy sal die voorsitter wees. So baie dankie vir julle almal, waardeer. Kyk, ek wil nou gou net vinnig vir daai twee Dillons. Julle is nou groot bel daar by die gym. En ek dink kyk op die man en vir my jokkie, toe sê ek, julle is nie gym. Kom julle twee gou vinnig hier van net gou vinnig gou vorentoe vir my asseblief. Ek moet daarom hierdie ma uitsonder. Waar is die ander Dillon? Kan ek vir daai vlag op? Staan julle vir my voor en laat julle lekker voor God dat almal kan sien. Oké, dis nou maar, ek dink self maar werk gedoen. Self gemaak. Kom ons klap lekker. En een van ons ex-onderwysers, meneer Henrik, het altyd gesê, se leerboe. En dan wat volg dan, manne? Altyd so. Wel dan. Oké, ek begin vra van julle twee. En waar is die cricketman? Kom gou hier in. En my kaptein in die rugby, kom by nou neer toe. En vir die kinders kan nog kry daar. Ja, kom gou, stap gou op boontoe, ek moet gou iets oorhandig gaan. Oké, William Titus, kom gou hier so. Oké, staan ons dan van klaar na binnen. Hier is ietsie wat ek net wil oorhandig aan die borger. Oké, Naomi, kom gou hierso. Ekskuus, Naomi. Ons kom maar lekker hande klap vir haar. Sy sê wat hy maar vir my, want ek sê ek vat die hele nonsens nie. Dis my twee broers. Ek dink die een was altyd een piercing geweest ook. Was julle een hele lange piercing. Was Lamie ook een piercing? Maar ja, Lamie was een meester. Lamie, jy kan maar kom. Erik en Peer, jy kan ook eintlik maar saam kom maar omdat Erik in die baie bly is, maar vir hom oorhandig, maar jy is in die Kaap, jy is 'n stommer, ek is ook 'n stommer. Kiepie, net vir julle sê, ek gaan net sê ouderdom nou miskien nie, maar ek partymal as ek met 'n paar raak was skaam. Kiepie ry nog fiets, hy het daar 205 kilometer op die fiets gery en dan laat hy weer, as hy as gevolg van die fietsry nie 'n voetoperasie gehad, jy sien hy stap bietjie moeilik. So baie dankie Kiepie. Ek het nou net ook net vir André Botha baie dankie sê. By die auto game het hy ons ook gestream en vanaand nou weer. Baie dankie André. En dan natuurlik weer die borger. En ek praat ook van die ander borger, ek sê die ander borger, die manne wat net saam Kaap toe gaan vir julle almal. En ons SA skole speur, ek het nog nie sy naam genoem nie. Waar is André? Is daar afkyk, André kyk op man. Oké, maar dis maar dit. En dan gaan ek vir meneer Kennedy ons skoolhoof vra. Hy het al vir my gesê, hoorie, wanneer gee jy vir my 'n spreekbeurt? Nou meneer, hier is jou spreekbeurt vanaand. Dankie Marius. Aan die alumni, baie dankie aan u, ons oud-leerders wat graag wil help om 'n nuwe potensiaal te sluit. Sonder julle sal ons dit nie kan doen nie. Hoërskool Cillié is uiters dankbaar vir die ondersteuning van ons skenkers en ons borgers wat deur die alumni moontlik gemaak is. Ek gaan geen name noem nie, net Marius se naam. Marius is vir ons baie belangrik. Hy is die kontak tussen die skool en die alumni groep. Marius, baie dankie. 1 Tessalonisense 5 vers 16 tot 18. Wees altyd weer bly. Bid sonder ophou. Wees in alles dankbaar, want dit is die wil van God in Christus Jesus oor julle. Baie, baie dankie. Baie dankie meneer. Ek net wil sê, hier is 'n skenkie wat ons nou uitgedeel het. Mevrou Coetzee, as julle wil so iets laat doen, sy soek besigheid. En julle kan maar sê 100% eerste klas wat sy doen. Baie dankie. OK, nou kan ons jou aand geniet. Julle kan nou lekker eet. Ek gaan nou 'n vuurtjie aansteek vir die wat nou wil braai. Maar geniet die aand saam met ons en weer eens baie, baie dankie vir julle ondersteuning. Waardeer, hoor. Dankie.